Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende les. Vandag is ons lessie se naam Enige tyd, enige plek. Ons geheeteksvers kom uit Jeremia 29 vers 12 en dit sê: As jy bid, sal ek na jou luister. Die boodskap is dat ons met Jesus kan praat op enige tyd en enige plek. Weet jy van 'n spesiale stil plekkie? Waar is hierdie spesiale plekkie waarvan jy hou? Is dit iewers buitekant? Is dit jou eie gunsteling dinkplekkie? Jesus het ook 'n gunsteling stil plek gehad. Dit was donker, pikdonker. Die nagvoëls het gekir en die krieke het gekriek, omdat almal vas aan die slaap was. Dit was baie vroeg in die oggend, net voor dagbreek. Ek en jy noem dit soms middernag of die middel van die nag. Maar iemand was reeds wakker en was besig om saggies deur die strate van die dorpie te loop. Hy het verby die huise geglip na die veld toe. Hy het aan die kant van die berg opgeklim en daar het hy gestop en op sy knieë gaan kniel. Dit was Jesus. Elke oggend het Jesus baie vroeg opgestaan voor al die ander. Hy het van daardie tyd gehou omdat dit so stil was. Dit het hom 'n kans gegee om alleen aan God tyd te spandeer. Later in die dag sou skare mense om hom saamdrom en na hom luister en hom vrae vra. Hulle sou siek mense na hom toe bring om hulle te genees en kinders sou vra vir stories. Jesus was baie lief daarvoor om verhale te vertel, om mense te help en om hulle te genees. Maar voor hy heeldag aan die mense aandag en tyd kon gee, het hy geweet dat hy eers alleen tyd saam met sy hemelse Vader nodig gehad het. Jesus het aan sy Vader God vertel hoe baie hy hom liefhet. Hy het God vertel van al die sondige dinge rondom hom wat hom baie hartseer gemaak het. Hy het God vertel van al die mense wat siek is en die mense wat hulp benodig. Hy het God vertel van sy spesiale vriende, die disippels. Jesus het vir God gevra om hom krag te gee sodat hy ander kon help. En God het altyd Jesus se gebede verhoor. Hy het verseker dat Jesus veilig en kalm sou voel. Wanneer Jesus klaar gebid was, was sy hart gevul met liefde. Dan was hy gereed om sy dag te begin om al die mense te help. Jesus het vroeg in die oggend met God gepraat. Later deur die dag, terwyl hy hulle onderrig en genees het, het hy saggies tot God gebid in sy gedagtes. Hy het God gevra om hom te help om die siekes te genees, om stories te vertel en om vriendelik en geduldig te wees. Hy het heel dag lank met sy hemelse Vader gepraat. Jy kan ook enige tyd en enige plek met Jesus praat. Jy kan met Jesus praat wanneer jy hartseer is, of wanneer jy gelukkig is, of wanneer jy bang is. Jy kan met Jesus praat in die kar, by die dagsorg of by die huis. Vind jou eie spesiale stil plekkie en gesels vroeg in die oggend met Jesus. Praat weer met hom in die aand om jou dag af te sluit. Hy sal altyd na jou luister, want hy het jou lief.